Natuurlik sien ons nie elke liewe jaar net dieselfde goed hierso by Nampo Bothaville nie. Rickert van Rovic, ek staan hierso by die Roepel. Nou Rickert, ek dink voordat ons afskop en jy my meer vertel van die naam, dis 'n inline ripper, né? Nee? Dit is so okay. Dis korrek, ja. So ons het maar net op 'n naam gegaan. Die inline ripper, dis die tipe implement, maar almal het 'n inline ripper. Ons wil uitstaan en ons wil ons implemente begin name gee dat jy die implement kan uitken. Tussen, ja, ons is Rovic, maar ons wil maar hê ons gaan baie implemente hê of ons het baie implemente, maar ons wil maar begin die implemente uitken. Roepel natuurlik is 'n aasvoël, reg? Yes, dit is 'n aasvoël. So ons wil graag hê die mense moet die konnektasie maak. Aasvoël, dit is 'n endangered species. Hulle is baie belangrik vir die ekosisteem. Selfde, dit is wat die inline ripper is. Dis nuwe tegnologie. Jy skep gesonde grond vir jouself. Dit is iets wat almal weet, die reste bly op die grond. Dit is goed vir waterinfiltrasie. Jy het nie meer daai harde kors laag wat jy moet breek voordat jy plant nie. Dit word gesien as 'n minimum bewerking. Dit is alles goed wat goed is vir die omgewing. En dis maar waar ons die roepel konnektasie vandaan kry. Wel, daar's heelwat tegnologie in hom. Nou vat my net bietjie deur wat staan uit op hom en natuurlik wat is die voordele vir die boer op die einde van die dag? So standaard met die inline ripper het ons 'n 22 duim sny kouter. Dit is standaard op die implement. Ons is daar opsies vir hom? Is hy hoogteverstelbaar? So jy kan die hoogte verstel met 'n mechanical link. Dit is heel gemaklik en dan die kouter disk, jy kan ander opsies kies. Dit moet maar net met jou handelaar of met een van ons verkoopsmanne bespreek word, maar standaard sal hy uitkom met die, hulle noem dit die notch kouter. Notch kouter. Ja. Okay. Bladvere? Yes, so dan op al ons tande, dit is nou 'n standaard. Jy moet as kliënt besluit, soek jy hom met 'n bladveer of soek jy hom met 'n hidroliese silinder? Die voordele: bladveer maklik, bietjie goedkoper, maar jy het nie die opsie om die wegbreekkrag te stel nie. So die voordele van die hidroliese silinder, yes, die aanvangskoste is bietjie meer, maar jy kan jou wegbreekkrag stel. Ons het hier bladveer is 1800 kg wegbreekkrag. As jy die hidroliese silinder vat, kan jy tot by 2300 kg wegbreekkrag vat. Dit help, want so jy wil hê die punt moet op sy diepte werk die hele tyd. Dit beteken die sluitaksie is reg, die toetse wat gedoen is, jy kry tot en met 30% meer leeftyd op jou skare as die skaar heeltyd in die regte posisie werk. En omdat hy reg breek, kry jy 'n 20% leeftyd meer op jou skare. So 28% dieselverbruik minder. Minder. Okay, Minder, wel ja. daai is 'n groot nommer. Dis 'n 20% groot minder. 20% minder. Ja, so dis groot. Dit is omdat die tand nie heeltyd in die tripposisie bly en meer diesel verg nie. Beteken dit dan dat hy minder versteur, ek meen bogronds dan ook, of wat is die impak wat dit dan het bogronds? Wel, die bladveer en die hidroliese silinder het nie 'n impak op wat bogrond gebeur nie. Dit is alles net met Dit lê hierdie in die dun tand Ah, en hierdie weerbaar wat jy het hiervoor. So as jy nou sandwêreld toe gaan, die verstoring is baie min. So dan sal mens sê gaan net met 'n dieptebeheer wiel. Maar as jy nou in kleigronde kom wat hy los maar 'n voetjie oop. Dit is min, maar dis daar en daar is die moontlikheid vir vogverlies. Dan sê ons doen dieptebeheer met die roller. Dieptebeheer eer met die roller. Ja, so dit is ook 'n opsie wat die kliënt het en dit moet hy maar bepaal wat die beste vir sy toestande is. Wel, hy's te sien en hy's hierdie jaar by Nampo. Wanneer was die vrystelling geweest? Dit was nou die jaar Maart, so ons het 'n goeie jaar, jaar en 'n half se toetse Se gedoen. toetse agter hom. Ja, so kom praat met ons whenever julle met een van ons verkoopsmanne. Dit is regtig, daar's baie toetse wat ingedoen is, goed wat getoets is. Die tand vat baie krag. Jy moet weet dit gaan 50 perde vat per tand. So dit is baie. Maar dis absoluut die moeite Dis moeite werd werd, vir jou grond se gesondheid. Ja, grondgesondheid, en ons weet hoe belangrik is dit. Yes. Rickert, vreeslik dankie vir jou tyd. Ek waardeer. Ons gaan nog bietjie hierso rondhang en kuier. Julle Nampo-gangers, kom kyk gerus. Anderster, al die inligting is in elk geval ook beskikbaar op die internet. Ons gaan 'n blaadjie ook daarso plaas. Dankie vir jou tyd. Baie dankie. Sy.